Ons so rondom ons kyk, dan weet ons dat dit baie maklik is in die wêreld om te begin moed verloor, om hoop te verloor. Daar's verskeie goed wat ons aandag kan aftrek en dan verloor ons hierdie hoop in 'n toekoms, in beterskap, in goed wat wel kan verander. En ek glo regtig daarom het die Here op ons as gemeente se hart gedruk hierdie jaar om die woord hoop konstant uit te dra. Wanneer jy hier is, wanneer jy kyk, wanneer jy luister, dat ons hierna ook net weer eens sal sê, maar in die Here se naam. Paulus sê, hierdie hoop skryf hy oor en hy sê hy bring hierdie hoop, hy sê die misterie wat vir eeue en geslagte lank verborge was in Kolossense 1 vers 26 en 27. Hy sê hierdie misterie is nou aan sy heiliges bekend gemaak. Dis nou ons wat gehoor gegee het. Hy sê God het besluit om aan hulle bekend te maak hoe ryk die heerlikheid van hierdie misterie vir alle nasies is. Wat is hierdie misterie? Christus is in julle. En omdat hy in ons is, die hoop op die heerlikheid. Wanneer goed weer vir jou moeilik raak en druk in jou lewe en jy beangs raak en wonder oor waartoe, maar hoe kan ek nou en watter kant toe, dan kan ek net weer herinner word aan Christus is in my. Hy is die hoop op die heerlikheid wat voor lê.